Herinneringe dink. Ja. Mami het haar foute gehad, maar ons hou nie die foute dop nie. Ons hou dop aan wat sy vir ons gedoen het. Dankie, Here. Maar ek het meneer geken. Ek groet die apostels, ek groet almal in hulle kapasiteit. Ek groet die familie, ek groet die mense buitekant onder die gedreun van my stem. Nou ek wil vir iemand sê, waar sy is, moet ons streef daartoe. Waar sy is, julle sal dit nie nou verstaan nie. Daar's 'n lied wat sê van die lekker kroeg: God ken die hoekoms, God ken die waaroms, en in alles die as ons meer as oorwinnaars. Ons hou die dood op. Die dood het 'n manier om te praat met jou. Jy sien dit in 'n different way. Soms wonder ons hoekom. Vra sy, baie het gevra, hoe kan nie my lewe nie, maar mami se lewe. Die Here het 'n rede hoekom. Hy ken die rede, hy ken die tyd, hy ken die uur. So we need to strive to get to that place where she is. In heaven there's no crying. In heaven there's no complaining. But they rejoicing with the angels. Halleluja. Ja, julle verstaan nie hoekom ek is so nie, man. Maar elke maandag aan, daar's Nika, daar's Jethro, almal wat in die huis is, het ons huisdiens gehad. Die TV word afgesit. Kom ons gaan nou huisdiens hê. Ons het kwaad geraak. Maar daar was 'n tyd wat ons 'n tyd gehad het, wat ons die Here moet 'n kans gee. Ons het nie verstaan nie, maar ons verstaan dit nou. Ek weet nie wat het mami agtergelaat nie, maar sy het iets agtergelaat. Die saad was geplant, so ons moet dit uitlewer. Ek is jong by iemand te sê, sy wat nog hanker op twee gedagtes, nou is jou kans. Mami het die gebring, die memorial, die roudiens, het sy so gebring om vir iemand te bewys dat daar is nog kans vir jou by die graf. Daar is nog kans vir jou. Ek weet nie, mami was een, sy het altyd sonder geluk kom hulle na haar toe, maar sy het altyd vir hulle getuig en gesê van die goedertierenheid van die Here. En dan staan hulle by ja, dan staan hulle baie tyd net om te hoor aan wat mami sê. Ek is hier om by iemand te sê, en ek is hier om by iemand nou te sê, maak jou saak reg. Mami het die roudiens geroep vir iemand soos die. He did it just for us, so he's gonna do it for you. Ek is hier om by iemand nou te sê, mami het die reis gehardloop. So the baton is been passing on. So who's gonna take over the legacy? Daar is een keer wat Pastor Koning gesê het, die mantel is nog op die aarde. Mami se mantel is nog hier. Die gaan het optel en wie gaan hardloop.